goeie dag, ouers. Die opstanding gee vir ons hoop vir een dag en betekenis vir die Here. Ons mag regtig voluit saam met Jesus leef, elke dag. Ons weet ook dat die dood nie ons einde is nie, maar bloot 'n oorgang tot die volgende deel van ons lewe saam met God. Begelei jou kind gerus om hulle self in die skoene van die disippels en die vrouens wat by Jesus se graf was, op die oggend van die opstanding in te dink. Beleef saam so die vreugde, verligting en hoop van die opstanding. Staan gerus ook vir 'n rukkie stil by hoe almagtig God is, dat selfs die dood nie die oorhand kon kry nie. Dink saam as gesin oor hoe hierdie almagtige God ook enigiets, selfs die onmoontlike in julle lewe kan doen. Indien jy jonger kinders het, rig Paas Sondag gerus as 'n feesviering, 'n partytjie in. Laat hulle op so 'n manier ervaar hoe wonderlik is die nuus van die opstanding. Leer jou tiener die groet van die vroeë Christen deur as ouer te sê, die Here het opgestaan, en dan jou tiener te nooi om te reageer met, die Here het waarlik opgestaan. Neem deel aan die gemeente se Paasfeesvierings deur ook die M-Kids en Mesa video's te kyk en die sosiale media te volg. As alles by die kruis geëindig het, was ons hopeloos en rigtingloos. Maar met die opstanding weet ons, ons dien die lewende God en maar ons mag 'n vriendskap met Jesus geniet. Mag dit ons met dankbaarheid en vreugde vul. Die Here het waarlik opgestaan. Tot volgende week. Totsiens.